Welkom by vandag se lesing oor subnasionale regerings. Ons sal hul definisies, tipes en rolle binne 'n nasie se administratiewe struktuur ondersoek. Subnasionale regerings is administratiewe afdelings onder die sentrale regering van kritieke belang vir die bestuur van openbare dienste en die implementering van beleide. Hierdie entiteite sluit in state, provinsies, streke en munisipaliteite, elk met afsonderlike gesag om spesifieke gebiede binne 'n nasie te regeer. Voorbeelde van subnasionale regerings is Amerikaanse state, Kanadese provinsies en kleiner plaaslike regerings soos stede, dorpe en dorpe. Subnasionale regerings bestuur plaaslike dienste soos onderwys, gesondheidsorg, openbare veiligheid en vervoer en implementeer nasionale beleide. Hulle het ook die gesag om wette en regulasies spesifiek vir hul jurisdiksie aan te neem, wat by plaaslike behoeftes aanpas. Die vlak van die autonomie en mag van subnasionale regerings wissel per land, met sommige wat fiskale gesag het om inkomste in te samel. En ten slotte is subnasionale regerings noodsaaklike komponente van 'n nasie se administratiewe struktuur en verseker effektiewe bestuur onder die sentrale vlak. Dankie vir u aandag.